Beurt, waar ons gaan hoor of die meisies reg is vir al eerste jaar op kampus. Ons toetsel eerstejaars kennis, doorsindroom, vlug en blommetjies vou. Net 'n paar vreesangjaande vrae. Hierso gebeur daar, ek weet nie wat nie, maar die SR en die professor praat met al die mammies om hulle gerus te stel vir vandag, want jy weet, hulle is mos nou maar bang dat gebeur iets met hulle kindertjies. So, hoe lyk die eerstejaars vir jou? Hulle lyk vir my baie voorbarig, want hulle kom nou net uit matriek uit. En bangerig, maar dis mooi, 'n paar mooi mensies. Waarvoor is jy die bangste? Vir die meisies. Ek hoor hulle speel net met julle. Ja, ek het baie dinge gehoor. Hulle leer julle liedjies sing en handjies klap en moves doen, dis wat ek hoor. Nee, blykbaar nie. Blykbaar is dit nie wat almal hoor nie. Waarna sien jy die meeste? Die studentelewe, definitief. En net om selfstandig te wees. Bietjie weg van ma en pa. Maar met hulle geld? Definitief. Eerste jaar, pikke, lekker. Die eerste jaar, lekker, onderwijs. Wat se kos hy? Bellatrix. Ja. Op TV. Ja. Op TV. Wat MK? Ja. MK. MK Campus. Wat is doorsindroom? Okay, doorsindroom. Dink jy hulle weet wat doorsindroom is? Nee, maar ek sal gou vir hulle sê wat dit is. Dis nie lekker nie. Wat is doorsindroom? O, God, ek weet nie. Hey, ek weet nie. Seker maar student wat nie wil deelneem nie of iets. Okay. Doorsindroom is as jy 'n door is. Dit is as jy baie gewig optel tydens of in jou eerste jaar. Ja. Is jy bang vir doorsindroom? Nee, regtig nie. Ek sal maar selfe goeders eet as wat ek by die huis eet, seker maar. Hoe gaan jy dit verhoed? Ek gaan by Virgin Active aansluit, wat soos net daar is. Doen jy dit net? Okay, sterkte. En wat is 'n trip potstoes sonder om in 'n celeb raak te loop? Hallo, bouer. Hoe lyk die eerstejaartjies vir jou? Hulle lyk baie stresvol. Dis nie dieselfde eerstejaars van toe ek eerstejaar was 4 jaar terug nie. Ek kan sien die rap musiek beïnvloed hulle baie erg. Gesigsuitdrukkings, ouer stres. Dis actually meer ouers wat inskryf as eerstejaars studente, wat weird is, maar die dynamika is baie fyn. Ek like it. Waarna sien jy die meeste vir OMB? Die Joel klink nog op my lijk. Joel, definitief Joel, ja. Min slaap, vuil wees, nat, modder, dit klink alles lekker, ne? Baie, erg, ja. Weet jy al bemeester om 'n blommetjie te vou? Nee, maar ek dink sal dit vinnig reg kry, ek hoop so. Nog nie, maar ek gaan leer. Is jy bang om jou blommetjies te begin vou? Nee, eindelijk nie. Ek dink my vingers gaan seer wees, maar ek dink het gaan lekker wees. Jy sit die polystyrene bolletjie ding en dan vou jy draad en goeders en dan druk jy hom in. Kan jy al 'n blommetjie vou? Nee, met papier of wat? Weet jy wat 'n blommetjie is? Jo! Okay, kom ons wees eerlik, ek dink nie sy weet nie. Het jy al gevleg? Nee. Nee. Sare. Nee, nee. Wil jy vleg? Nee, nie voordat ek weet wat dit is nie. Gevleg wat? Hare, ja, nee. Hare vleg ek heeltyd, maar niks gevleg andersins nie. My hare gevleg, ja. Nog nie dit. Gaan jy vleg? Ek dink so, seker. Wil jy vleg? Hang aan wat ek vleg. Wat is hierdie, as jy 'n slak? Ek weet nie, ek sê skilpad effect, so ja. Betaal hulle om hierdie te doen? Nee, ek doen vrywillige werk. Vrywillig, ja. Hoe warm is dit al binne? Op 'n skaal van 1 tot 10, so sê 9.8, ja. Wat was jou beste slak skilpad move? Okay, die lyk legit. Thanks, Pikke, altyd pret. Van die noorde na die suide.